Goeiemôre, baie welkom by ons oordeenke vanoggend. Mag die Here vir my en jou ryklik seën en opbou juis in hierdie uitdagende tye. Ons skrifgedeelte Daniël 5 vers 10 en 11. Ons tema is 'n onverwagte ligpunt. Terwyl die koning en sy hoofamptenaar aan die praat was, het die koning in die saal binne gekom. Mag die koning baie lank lewe, het sy gesê. Jy moet nie so bang en bleek wees nie. Daar is 'n man in die koninkryk en wie die gees van die heilige gode is. In die dae van u voorganger is daar gevind dat hy skranderheid, insig en wysheid het soos die van die gode. Die voorganger koning Nebukadneser self het hom aangestel as die hoof van die tovenaars, die sterrekykers en hulle besweerders. 'N onverwagte ligpunt. Terwyl koning Belsasar helemaal buite homself van vrees was, gebruik die Here 'n persoon wat 'n ligpunt, 'n stukkie hoop vir hom bring. Tot nou toe het Belsasar se ma haar een kant gehou en nie deelgeneem aan die losbandige gebruike van die paleis nie, maar nou kan sy haarself nie meer keer nie. Nou het sy getuienis staak teenoor al die lede van die hoogste leierskap, maar veral teenoor haar eie seun. As Belsasar se ma het sy 'n baie besondere plek in die koninkryk van Babel gehad. Daarom oefen sy 'n baie belangrike rol uit teenoor Belsasar. Sy het reeds ondervinding van die onmag van die tovenaars en die wyse manne van Babel. Sy het reeds in die tyd van koning Nebukadneser gevind dat slegs die mense wat die gees van die gode in hulle het, hierdie tipe drome of openbaringe kan uitlê. Daarom vertoon sy so 'n tipe, ander tipe gedrag binne hierdie uitdagende tye. Belsasar kan rus vind in sy hart wanneer hy vir Daniël ontbied om die skrif teen die muur te gaan lees en die uitlegging daarvan te kenne te gee. Daniël bied egter 'n baie ryker oplossing aan Belsasar aan. Hy het nie die gees van die gode in hom nie, maar die Heilige Gees, waarmee hy profeties toegerus is. God se gees, wat God se wêreldplan laat sien en laat verstaan. Aan die ander kant is dit dalk heel waarskynlik die heel laaste kans, die heel laaste geleentheid vir 'n oproep tot geloof en bekering, wat na Belsasar se kant toe gaan. As jy dit nie nou gebruik nie, is dit heeltemal te laat. Watter onverwagse ligpunte het ek en jy in mense se lewens wat diep in die moeilikheid was gegee? Sekerlik die enigste ligpunt wat ek en jy kan gee, is die persoon van Jesus Christus. Hy is by uitstek die persoon wat die naaste aan die Vader is, wat God se geopenbaarde woord vir ons gee. God self. Hoeveel mense het ek en jy al na hoop toegebring vir hulle 'n ligpunt beteken? Wat maak ons daarvan as hierdie woord in ons lewens kom? Breek ek en jy met alles waarop ons bou? Gryp ons hom in die geloof aan sodat ons naby aan hom kan lewe? Weet jy wat gebeur dan? Dan verdwyn al die angs en die kommer. Dan begin God se woord en Heilige Gees in my en jou te werk, sodat ons met 'n nuwe visie aan hom kan dink. Hoe ver is ek en jy al hierin gegroei? Kom ons bid saam. Die Here gee van u vir ons 'n ligpuntjie, 'n sprankie hoop wat u net vir ons gee deur die woord en die Heilige Gees. Ons dankie dat ons in omstandighede soos hierdie u naam kan bring en u kan verkondig. Want u is die enigste antwoord, die enigste hoop. Help ons om aan u vas te gryp, om Christus ontwil. Amen.